Welkom by Solidariteit Help in 'n Hand. Ek is Renay Roux, adjunkuitvoerende hoof van kommunikasie. Vandag gaan ons saamgesels oor Help in 'n Hand se gemeenskapsherstelplan. Die nadryf van COVID-19 skep angstigheid en onsekerheid oor die toekoms van werk. Ons land is onder geweldige druk en die mense verkeer onder nog groter druk. Verder blyk dit al duideliker te midde van korrupsie en wanbestuur in die staat dat die regering sukkel om na mense se behoeftes om te sien. Solidariteit is van mening dat mense en gemeenskappe nou die geleentheid moet gebruik om self aan hulle toekoms te bou. Daarom begin Solidariteit 'n werksherstelprogram en saam met die stel Help in 'n Hand dan die gemeenskapsherstelplan bekend. 'n Opstaand program, eerste in sy soort, wat 'n unieke oplossing bied vir 'n volhoubare toekoms. Die gemeenskapsherstelplan bestaan uit maatskaplik gebaseerde gemeenskapsontwikkeling. Eerstens stel ek graag vir Hannes Neut, uitvoerende direkteur van Solidariteit Help in 'n Hand, aan die woord om vir ons af te skop. Van Dr. J.D. Kestel, die vader van die reddingsdaad, van die begin af initieerder, 'n ondersteuner en 'n uitbouer van die gedagte van help mekaar, is mooi gesê, hy het in die toekoms gelewe. Dr. Kestel self het geskryf, ek moet jaag na wat voorlê. Philip Buys, die voorsitter van die Solidariteitsbeweging, sê heel tereg, COVID-19 het die toekoms versnel. 'n Versnelde verval en 'n versnelde opbou. Is ons deel van die versnelde verval of gaan ons deel wees van die versnelde opbou? Dit is die vraag wat ons hier moet antwoord. In die woorde van J.D. Kestel, ons moet jaag na wat voorlê. Jaag na verval of na opbou. Solidariteit Help in 'n Hand is van die begin af gebou op die beginsels van help mekaar. Saamwerk, help mekaar, red mekaar. Pas het die Solidariteitsvakbond op 8 Oktober 2020 hulle werksherstelprogram bekend gemaak. Ons sal self. Dis saamwerk. Daarom is dit vanselfsprekend dat Help in 'n Hand moet volg met 'n gemeenskapsherstelprogram. Ons help mekaar, die help mekaar gedeelte. En deur die werksherstelprogram en hierdie gemeenskapsherstelprogram red ons mekaar, want Dr. Kestel geskryf, ons moet onsself red. Niemand anders gaan nie. Hy het daardie jare reeds bygevoeg, as ons mekaar nie help nie, gaan ons ten gronde gaan. Versnelde verval of versnelde opbou, mekaar red of saam ten gronde gaan. Kestel het sy veldtog vir die reddingsdaad begin met hierdie woorde. Dit was 17 Februarie 1938. Hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. Net een woord klink op in die lug, help mekaar. Nie help mekaar vereniging nie, nie sekere seksies van ons mense nie. Elkeen moet dit voel, dat dit in die bloed is wat roep in ons, dat dit 'n drang is wat onweerstaanbaar is in ons. Dit moet ons almal aangryp, help mekaar. Dit is met hierdie gesindheid wat Solidariteit Help in 'n Hand vandag hierdie gemeenskapsherstelprogram bekend maak. Ons wil deel wees van die versnelde opbou. Ons wil die uitdagings trotseer. Ons sal self vir mekaar. Ons gemeenskappe het 'n herstelprogram nodig vir ons kwesbare groepe, vir die COVID-19 gekneustes, vir die onsekerheid en die angs wat daar mag wees. Elkeen van ons afdelings verbind ons om by te dra tot strukture wat 'n verskil maak, wat nie wag vir die staat nie, wat weet dit is uitdagend, maar ons moet iewers begin. Ons wil, ons het reeds. Die afgelope maande het Help in 'n Hand soos duisende ander organisasies die gemeenskap help dra. Dit sien ons in 18 miljoen rand se voedsel wat versprei is. Dit sien ons in 2000 instansies wat ondersteun is. Dit sien ons in 2 miljoen wat bygedra is tot onderwysontwikkeling. Dit sien ons in 25 ton wildsvleis wat verdeel is. Maar ons sien dit ook groter en sterker in 30 miljoen wat in dieselfde tyd aan studielenings spandeer is. Ons sien dit in maatskaplike werkers wat ontplooi word. Ons sien dit in strukture wat ontwikkel word met die oog op 'n help mekaar toekoms. Wat volhoubaarheid is wesenlik as ons saam vorentoe wil dink. Die verdeling van kos was 'n noodsaaklikheid en is steeds. Maar daar is ook ander gemeenskapsbehoeftes wat moes aandag kry en steeds moet aandag kry en in die toekoms versnel gaan moet aandag kry. Daarom deel ons vandag ons 100-punt plan. Ons noem dit ons gemeenskapsherstelprogram. Dit is nie Help in 'n Hand se plan nie. Dit is die gemeenskap se verself vir help mekaar. Kragtig, sterk en nodig. Versnel want ons wil die toekoms self help bou. Ons kan nie wag nie, ons gaan ook nie. Ons het reeds geploeg en gearbei. Ons gaan daarmee voort. Saamwerk, help mekaar, red mekaar. Ons reik ons hand uit na ons solidariteitsbeweging. Ons reik ons hand uit na ons vakbondlede. Ons reik ons hand uit na ons ondersteuners daar buite. Ons reik ons hand uit na ons gemeenskappe, na ons kwesbare groepe, na ons moedeloses en ons weerloses. Ons betree 'n volgende hoofstuk in help mekaar. Selfhelp, help mekaar,
'n Solidariteit helpende hand selfhelp gemeenskapsherstelprogram, ons versnelde agenda, ons versnelde drome, ons versnelde doelwitte. 'n Gemeenskap wat self werk en bydra en offer tot herstel, in hart, met krag, tot hoop. Lizaan Coetzee, adjunkuitvoerende hoof van Finansies, gaan nou met ons gesels oor die finansiële afdeling se verantwoordelikheid om Solidariteit Helpende Hand finansiëel gesond te bestuur. Die koronapandemie het die hele wêreld se finansies geraak. Daar is geweldige spanning ten opsigte van finansies, beleggings en kontantvloei. Ons besef ook dat daar baie individue is wat op hierdie stadium geweldige finansiële verknorsing beleef. Om dieselfde rede is daar ook organisasies en ondernemings wat hulle deure moet sluit. Solidariteit Beweging aan die ander kant is gelukkig genoeg om voort te kan gaan met hulle werksaamhede. Helpende Hand se finansies afdeling is verantwoordelik om Solidariteit Helpende Hand se finansies gesond te bestuur, sodat die nodige diens- en gemeenskapsontwikkeling aan ons takke, streke en ook ons ankergemeenskappe plaasvind. Die feit dat die Helpende Hand gedurende hierdie krisistyd ons eie inkomstestroom beskerm het vir ons baie voordele tot gevolg. Ons het ons uitgawes beperk en ons het net op bydraes van die gemeenskap staat gemaak om hierdie krisis aan te spreek. Dit beteken dat Helpende Hand op hierdie stadium kan voortgaan met hulle visie van gemeenskapontwikkeling. Slegs die fondse wat ons ontvang het vir die krisis vanuit die krisisfonds en ook ander platforms is aangewend om hierdie krisis aan te spreek. Maar die krisis is nie verby nie. En dit is nou baie belangrik vir ons finansiële afdeling om seker te maak dat ons voortaan slim en gefokus met ons ondersteuners se geld werk. Weens gesonde finansiële bestuur oor 'n lang tydperk het ons 'n geloofwaardigheid by ons donateurs opgebou, waarop ons nou sal voortbou. Baie donateurs het juis in hierdie krisistyd ons ondersteun met kapitaal, aangesien hulle vanuit vorige ervarings gesien het dat Helpende Hand regtig doen wat ons sê ons doen. Om te verseker dat ons te alle tye finansiële verpligtinge ten opsigte van Solidariteit Helpende Hand en die gedienste aan ons gemeenskappe kan nakom, is dit vir ons belangrik om 'n reservefonds beskikbaar te hê. Dit is regtig baie gerusstellend om in onsekere omstandighede steeds hierdie as rigsteen te kan hê. Helpende Hand se finansies het in 'n kwessie van 24 uur heeltemal papierloos gegaan. Hierdie is 'n baie positiewe gevolg van 'n regtig negatiewe krisis. Helpende Hand sal voortaan slegs elektronies funksioneer en ons sal aan hierdie stelsel bou om dit nog makliker en vinniger te maak. Geen gemeenskapsontwikkelingsplan is volhoubaar as ons nie volhoubare finansiële hulpbronne beskikbaar het nie. Dit is om hierdie rede dat ons personeel en vrywilligers voortdurend ondersteun om finansiëel verantwoordbaar op te tree. Op hierdie wyse dra ons by dat maatskaplik gebaseerde gemeenskapsontwikkeling 'n realiteit word in krag, met hart, tot hoop. By Helpende Hand werk ons aan dieselfde droom, een familie met een droom, om gemeenskappe te herstel. Om vir ons meer te vertel oor menslike hulpbronne, stel ek graag vir Dirk van der Berg, menslike hulpbronbestuurder van Solidariteit Helpende Hand, aan die woord. Gedurende besoek aan NASA in 1962 sien president Kennedy 'n skoonmaker wat besig is om te vee. Hy stap nader en vra hom wat sy werk by NASA behels. Die skoonmaker stop en sê: "Wel meneer president, ek help om 'n man ruimte toe te stuur." By Helpende Hand werk ons ook almal aan dieselfde droom, een familie met een droom om gemeenskappe te herstel. Menslike hulpbronne help om daardie doel te verwesenlik deur te fokus op ons eie personeel, want droomgedrewe en passievolle mense vergeet soms dat hulle perke het, dat dit soms nodig is om ons eie suurstofmaskers op te sit voor ons ander help. Daar's 'n storie van 'n man wat deur die bos loop en 'n gekap hoor. Toe hy nader stap, sien hy 'n houtkapper besig om woes aan 'n groot boom te kap. Hy sien die man is gefokus op die boom, maar is duidelik dat sy byl baie stomp is, maar dit het nie veel effek op die dik harde stam nie. Toe die houtkapper vir 'n oomblik stop om die sweet af te vee, vra die man hom: "Ou vriend, dis duidelik dat jou byl stomp is. Gaan jy nie beter kap as jy hom skerp maak nie?" Die houtkapper draai terug na die boom, vat sy byl en terwyl hy weer begin swaai, sê hy: "Daar's nie tyd nie, die boom moet val. Dis nodig ook vir helpers om soms te stop en die byle weer skerp te maak." Helpende Hand se menslike hulpbronne sorg dat die regte persone in die regte poste aangestel word, dat hulle opgelei en ontwikkel word en dat hulle behou word.
Ons fokus ook op die toepassing van die welstandsmodel op ons eie personeel. Met hart in krag tot hoop help menslike hulpbronne ons gemeenskappe herstel. Ek sal nou graag my beurt ook wil volstaan om vir julle te kan vertel van die kommunikasieafdeling van Helpende Hand. Mens kan die grootste besigheid in die wêreld hê, maar sonder om ons onderneming en die diens wat ons aanbied te bevorder, sal niemand eers weet dat ons bestaan nie. Dit is waar 'n goeie kommunikasieafdeling inkom. Om 'n kommunikasieafdeling te hê is noodsaaklik om die woord oor Helpende Hand en wat ons doen te laat hoor. Die kommunikasieafdeling gaan die gemeenskapsherstelplan uitvoer deur vir die publiek en ons ondersteuners te wys dat ons sal self omsien na ons mense se welstand en dat hulle kan help om ook pilare van hoop in hulle gemeenskappe te kan wees. Dit is van kardinale belang dat ons deursigtig is in die publiek se oë en dat ons voortgaan om vir hulle te wys wat ons met hulle bydra doen. Helpende Hand se kommunikasieplan en die werwingsstrategie het aangepas en dit is vir ons belangrik om vorentoe te beweeg met hierdie beplanning en sodoende ons kwesbare gemeenskappe wat ons kinders, bejaardes en gestremdes is, eerste te plaas. Die plan word uitgevoer met 'n deeglike ledewerwingsstrategie, ledebehoudsstrategie asook kommunikasie en bemarkingsstrategie. As ons gesels oor wat die maatskaplike verskil gaan wees, wat die afdeling gaan bereik, sal ons dit doen deur ons projekte uit te rol, soos ons dit reeds aangepas het vir die afloop van COVID-19, gaan die projekte op sigself reeds 'n reuse verskil maak, soos dit nog altyd het met ons kwesbare gemeenskappe. Ons skep dus vir ons ondersteuners en die publiek 'n platform waar hulle kan skenk om sodoende self saam met ons 'n verskil te maak, asook op 'n geestelike, fisiese en kulturele manier teen armoede te veg. Dan ook natuurlik ons ondersteunerstel laat groei om seker te maak dat die projekte geïmplementeer kan word. Ons fokus ook daarop om ons handelsmerk so te plaas in die publieke oog, dat die publiek en ons ondersteuners ons vertrou en lojaal bly. Met hart, in krag, tot hoop, sal Helpende Hand saam met ons gemeenskap die toekoms aanpak. Johnny Dannen, hoof van stelsels, gaan nou vir ons meer vertel oor Helpende Hand se data en stelsels, asook Helpende Hand se nuwe toep. Waar die wêreld in die 4de industriële revolusie era in beweeg, gaan Helpende Hand nie agterbly nie. Helpende Hand versterk sy stelsels deur nuwe sisteme te implementeer en stel dataspesialiste aan om ons data te monitor en te bestuur. Helpende Hand sit ook sterker datamaatreëls in om sy ondersteuners se data te beskerm. Dit is vir ons baie belangrik om ons ondersteuners se persoonlike inligting te beskerm. Helpende Hand stel sy nuwe toep op iOS en Android Store bekend. Hierdie toep verbind Helpende Hand met sy 40,000 ondersteuners deur altyd die nuutste nuus en kommunikasie deur die toep te verskaf. Die toep maak dit ook maklik vir ondersteuners om hulle gunsteling projekte te volg en te ondersteun. Dit is vir Helpende Hand belangrik dat sy ondersteuners deel voel van 'n familie en kan deelneem as 'n familie. Die Ons Winkel se aanlyn winkel vorm ook deel van die toep, waar jy tweedehandse klere en goedere aanlyn kan koop. Sien ook waar jou naaste Ons Winkel is deur gebruik te maak van die kaart in die toep. Die e-mandaat en kaartbetalingsmetodes vergemaklik die aansluitproses vir nuwe ondersteuners. Deur hierdie metodes te gebruik, vorm jy dadelik deel van die Helpende Hand familie. Helpende Hand gryp tegnologie aan met hart in krag tot hoop. Helpende Hand se maatskaplike afdeling het so gegroei en het 'n baie belangrike rol gespeel tydens die inperking. Christia Potgieter, hoof van maatskaplike ontwikkeling, gaan nou vir ons bietjie meer vertel oor die gemeenskapsontwikkelingplan binne die maatskaplike dienste se afdeling. Vir ons 16 maatskaplike werkers in die maatskaplike werkdienste afdeling is werk en ekonomiese vooruitgang van die Afrikaner gemeenskappe belangrik, maar fisies, emosioneel, geestelik en kulturele vooruitgang prioriteit. Met die gemeenskapherstelplan word daar veral op gemeenskapgebaseerde ontwikkeling deur navorsing en die ontwikkeling van programme gefokus. Die doel is om Afrikaner gemeenskappe in ons streke toe te rus met inligting en kennis, sodat individue en gemeenskappe deur hulle eie wilsbeweging antwoorde op uitdagings vind. Die uiteindelike doelstelling is om deur intervensies met hart en die vestiging van strukture in krag, hoop in gemeenskappe te vestig. Die ontwikkelingsplan binne die maatskaplike dienste afdeling sluit die volgende sleutelareas in: om deurlopende navorsing, monitering en evaluering te doen, maatskaplik gebaseerde gemeenskapsontwikkeling, finansiële ontwikkeling, entrepreneurskap en werkskepping, sowel as ekologiese ontwikkeling. 'n Gemeenskapgebaseerde ontwikkelingsplan word daar gestel om ons gemeenskappe te mobiliseer en ook 'n volledige gemeenskapanalise of gemeenskapstudie te implementeer. Daarom is die eerste area waarop ons gaan fokus navorsing. Hierdie navorsingsstudie gaan ons help om kennis te verdiep oor die gemeenskappe, om hul uiteenlopende behoeftes en uitdagings te bepaal.
'n holistiese profiel gaan ons in staat stel om effektiewe oplossings vir maatskaplike kwessies in die gemeenskappe te vind. Met hierdie inligting sal ons maatskaplike ondersteuningsprogramme kan ontwikkel. Hierdie programme het ten doel om ons mense te bemagtig, motiverende denkwyse te bevorder en om vaardighede wat nodig is te ontwikkel, behoeftes en uitdagings aan te spreek, sodat mense binne hul gemeenskappe kan floreer en gemeenskappe daardeur versterk kan word. Die maatskaplike strukture, soos ons sentrum, maatskaplike dienskantoor en netwerkvennote, speel 'n prominente rol om ons dienste binne die gemeenskappe te lewer. Hierdie professionele dienste vorm deel van ons uitvoering van ons gemeenskapsontwikkelingsplan. Help in 'n Hand se maatskaplike werkdienste afdeling glo in die ontwikkelingsgerigte dienslewering en dat volhoubare gemeenskapsontwikkeling kan slegs realiseer indien die gemeenskappe volle vennote en drywers van die ontwikkelingsprosesse word en nie blote ontvangers of deelnemers bly nie. Daarom glo ons in die krag van gemeenskappe, in die gemeenskap, deur die gemeenskap, vir die gemeenskap. Antoinette Duisel, adjunkuitvoerende hoof van gemeenskapsontwikkeling, sê haar afdeling fokus op gemeenskapsgebaseerde ontwikkeling deur middel van 4 vlakke binne die Solidariteit Helpende Hand. Antoinette, vertel vir ons gerus 'n bietjie wat hierdie 4 vlakke behels. Die gemeenskapsontwikkeling afdeling bestaan uit personeel wat gestasioneer is in Solidariteit Helpende Hand se hoofkantoor in Pretoria, streekpersoneel wat insluit streeksorganiseerders, kliëntediensbeamptes en maatskaplike werkers in al die provinsies van ons land, insluitende Orania. Ons plek 1, 2 en 3 se personeel in die Strand, in Derdepoort Pretoria en Volksrus. Ons spreekkamer 1 en 2 in Witbank en in Bloemfontein. Ons sentrumpersoneel in Pretoria Noord. Die fokus van die gemeenskapsontwikkeling afdeling is gemeenskapsgebaseerde ontwikkeling deur middel van die 4 vlakke binne die Solidariteit Helpende Hand struktuur, naamlik hoofkantoor, streke, takke en nasionaal, om hierdie strukture te gebruik om die gemeenskaplike doel aan te spreek en uit te voer op al 4 die vlakke, om vrywilligers en personeel so te rig en te lei dat die gemeenskaplike doelwit nagestreef word met behulp van maatskaplike programme, streeksprojekte, takprojekte en nasionale projekte, asook deur ons fisiese strukture, om steeds ons fokus op geestelike, kulturele en fisiese armoede te behou en ook op kinders, gestremdes, bejaardes, saam met hulle gesinne. Die gemeenskapsontwikkeling afdeling beoog om die gemeenskapherstelplan uit te voer deur middel van ons projekte en programme, aan die hand van navorsing, saam met 'n hernuide fokus op die ontwikkeling van die nodige strukture binne die ankergemeenskapsstrategie van die Solidariteit-beweging. Die plan is om deur die skep van sterk strukture en standhoudende vennootskappe die krag in gemeenskappe te ontgin en te kanaliseer tot volhoubare gemeenskapsontwikkeling. Met ander woorde, die nodige Solidariteit Helpende Hand strukture te skep, hulpbronne te identifiseer en netwerkverhoudinge te bou wat nodig is om ons gemeenskappe te dien, maar veral te ontwikkel binne die ankergemeenskappe wat dan ook van daar af die ander omliggende gemeenskappe dien en ontwikkel. Alsha Herman, maatskaplike werker by Solidariteit Helpende Hand, gesels oor die rol in die vestiging van die dienste en netwerke binne die konsentrasiestrategie van die Solidariteit-beweging. Solidariteit Helpende Hand se gemeenskapherstelplan speel 'n besondere rol in die vestiging van dienste en netwerke binne die konsentrasiestrategie van die Solidariteit-beweging. Die konsentrasiestrategie, of andersins ankergemeenskappe, word as demografiese oplossing vir die Afrikaner gesien. Hierby is Orania ingesluit. Ons gaan binne hierdie ankergemeenskappe netwerke vestig, sodat die volgende instansies vir gemeenskapslede beskikbaar is. Hierdie dienste sal nie noodwendig deur die Helpende Hand bestuur of gestig word nie, maar is nodig binne 'n gemeenskap. Byvoorbeeld kerke, tehuise vir ouer persone, tehuise vir persone wat leef met gestremthede, maatskaplike statutêre organisasies, klinieke, skole en kleuterskole. Aan elke ankergemeenskap sal ons 'n ons winkel koppel vir finansiële ondersteuning van dienste wat in die gemeenskap gelewer moet word. Daar word beoog om in die ankergemeenskappe gemeenskapsentrums te vestig. 'n Gemeenskapsentrum is die plek waar die gemeenskap mekaar kan ontmoet, veilig en aangename aktiwiteite kan bywoon of dit self organiseer. Hier sal ook professionele dienste aangebied word en dit sal 'n tuiste vir ons vrywilligers wees.
Verder word daar beplan dat elke gemeenskapsentrum die volgende dienste lewer, soos dit in die gemeenskap nodig mag wees of deur die navorsingsstudie bepaal is. 'n Opleidingsfasiliteit wat vaardigheidsontwikkeling en werkskepping sal bevorder. 'n Terapiesentrum, ons sentrum, wat enige vorm van professionele terapeutiese dienste aan die gemeenskap sal lewer. 'n Kindersorgsentrum, ons plek, wat 'n fasiliteit is vir die versorging, ontwikkeling of toesig van kinders onder die ouderdom van 18 jaar. Ontwikkelingsentrum, ons gesinsentrum. Die gesinsentrum is 'n een-stop sentrum wat hulpbronne bied en ondersteuning aan gesinne. Solidariteit Helpende Hand gaan dus met hart binne die ankergemeenskapsstrategie met krag 'n baie groot rol speel om verskeie dienste en ontwikkelingsprogramme vir gemeenskapslede in die gemeenskappe in hoop daar te stel. Johan Nel, adjunkuitvoerende hoof van operasionele dienste, gaan nou met ons gesels oor die Ons Winkels van Solidariteit Helpende Hand. Die Ons Winkels span bestaan uit 'n diverse dinamiese hoofkantoorspan wat ons winkels bedien. Ons winkelnetwerk bestaan tans uit 67 winkels landwyd. Ons winkel se voetafdruk is duidelik sigbaar en ons handelsmerk spreek van self. By ons winkel word tweedehandse meubels, huisware en klere deur die publiek geskenk en dan verkoop. Ons winkel kan 'n goeie konstante inkomste bied vir die aanwending in spesifieke gemeenskap of sentrum. Die winste beloop tans R12,5 miljoen wat grootliks vir streek, gemeenskapsprojekte of studiefondse vir jong mense aangewend word. Ons winkels gaan met hoop die toekoms in. En ons glo dat ons deur ons winkels hoop verander skep. Deur winkelstandaarde voortdurend te verhoog, bedien ons 'n groter mark en gaan ons doelwitte bereik deur die volgende aksies uit te voer. Voortdurende opleiding van ons winkeleienaars om onsself te bemagtig, sowel as hulle kreatiewe entrepreneurspotensiaal op te skerp. Hierdeur sal hulle hul bemarkings- en sosiale netwerke kan aktiveer en met meer selfvertroue met mense kan praat en gesels oor die winkel. Ons fokus op 'n nuwe verkoopspuntprogram vir die winkels wat direk met hoofkantoor skakel en die prosesse net meer belyn. Die aanstel van area-bestuurders wat die winkels op 'n meer gereelde basis kan besoek en die winkelstandaarde opskerp. Die opening van nuwe winkels en die fokus op ankergemeenskappe waar daar nog nie 'n ons winkel is nie. Die aanlyn winkel wat bekend gestel is, se besoekers word elke dag meer en die verkope neem toe. Die veilinggedeelte is baie gewild onder die winkels, sowel as die kliënte. Vir ons winkels is dit belangrik om maatskaplike gemeenskapsontwikkeling te bevorder deur die volhoubare wyse. Die verskil wat ons winkels in gemeenskappe gaan maak, is werkskepping met die opening van nuwe winkels en die instandhouding en groei van bestaande winkels. Prysverligting vir die publiek om meer bekostigbare produkte aan hulle beskikbaar te stel. Die winkeleienaar en takke vat hande en so raak beide meer betrokke by gemeenskapsontwikkeling. Die winkels lewer 'n noemenswaardige finansiële bydrae tot die volhoubaarheid van Solidariteit Helpende Hand se projekte en afdelings. Graag nooi ek julle uit. Besoek ons winkels, raak betrokke deur te skenk of te koop. Saam bou ons die winkelnetwerk met hart in krag tot hoop. 12 jaar en meer as 6000 studente. Jolandi Tron, administratiewe hoof van die Studiefonds Sentrum by Helpende Hand, gaan vir ons bietjie meer vertel oor die administratiewe kant van die Studiefonds Sentrum. Die Helpende Hand Studiefonds Sentrum het oor die afgelope 12 jaar meer as 6000 studente gehelp om hulle studies moontlik te maak. Ons besef dat daar vir ongeveer 1300 studente wat in 2020 met studiehulp studeer, 'n uitdagende jaar was en dat elkeen sonder uitsondering moes aanpas om 'n kans te staan om 'n sukses te maak van hierdie studiejaar. Helpende Hand wil graag ondersteuning bied aan ons studente. Ons wil graag hê dat hulle moet weet dat hulle deel is van Helpende Hand en dat ons daar is met raad en die nodige verwysings en hulpbronne indien hulle in nood sou verkeer, het sy emosionele, geestelike of fisiese nood. Om hierdie doel te bereik, sal ons inligting beskikbaar stel aan ons studente met stappe wat gevolg kan word om uit te reik vir hulp. Ons besef verder dat heelwat van die Helpende Hand leninghouders afgestudeerdes is met kwalifikasies agter hulle name en wat waardevolle bydrae aan hulle gemeenskappe kan lewer of reeds lewer. Ons wil julle graag bewus maak van projekte en geleenthede in julle omgewing waar julle kan betrokke raak en help om 'n verskil te maak. Ons glo in die krag van gemeenskappe. Ons wil julle nooi om terug te ploeg in die gemeenskap wat dit moontlik gemaak het vir jou om te studeer. Die Helpende Hand Studiefonds Sentrum sien uit daarna om in die toekoms werkswinkels en projekte te organiseer
waar ons studente en afgestudeerdes kan betrek en bewus maak van al die wonderlike maniere hoe jy by Help in Hand kan inskakel en help om soos honderde ander vrywilligers landwyd met hart 'n verskil te maak in ander se lewens en wie weet, dalk is julle die hoop vir die volgende generasie studente. Om aan te sluit by Jolandi, gesels ons met Stefan Pieterse, hoof van die Studiefonds Sentrum by Solidariteit Help in Hand. Geld mag nooit die rede wees dat enige jongmens nie kan gaan studeer nie. En daarom het Solidariteit Help in Hand reeds in 2009 met 'n studiefonds sentrum begin om behoeftige jongmense finansiëel by te staan om te kan studeer deur middel van rentevrye studielenings. Ons wil jou help sodat jy deel van 'n familie kan word wat saam met jou studeer, saam met jou werk soek en saam met jou die pad daarna kan stap. Ons wil dus graag oor die volgende jaar die volgende legkaartstukkie neerlê om ons gemeenskap te help herstel. 1. Ons gaan 1400 behoeftige studente se studies moontlik maak met ongeveer 48 miljoen. 2. Ons gaan elke student wat by ons aansoek doen en nog nie 'n CV het nie, help om een op te stel deur hulle in verbinding met Solidariteit Jeug te stel. Ons gaan elke matriek en student wat graag wil, help met mentorskappe deur hulle in verbinding met Solidariteit se beroepsgildes te stel. 3. Ons gaan elke matriek en elke student wat graag wil, help met mentorskappe deur hulle in verbinding te stel met Solidariteit se beroepsgildes. 4. Ons gaan elke student wat wil studeer, maar nog nie seker is wat, help om 'n loopbaantoets af te lê deur hulle in verbinding met Solidariteit te stel. Jou sukses is van ons baie belangrik en daarom wil ons graag jou hand vat om jou deel van ons familie te maak. Om met ons te gesels oor die maatskaplike bestaansnood wat tydens die koronapandemie ontstaan het, stel ek graag vir Hannie Viljoen, navorser van Help in Hand, aan die woord. Enige maatskaplike vraagstuk soos byvoorbeeld armoede of maatskaplike wanfunksionering van mense vereis kennis van die vraagstukke voordat 'n ondersoek oor die hulpverleningsprosesse kan begin. Kennis is noodsaaklik oor wat verkeerd is voordat beplanning kan begin om sake reg te maak. Dit gaan nie net oor die hulpverleningsproses nie. Dit gaan ook oor deeglike kennis van 'n maatskaplike bestaansnood wat ontwikkel het. Die woorde van Dr. Rina Venter. Die maatskaplike bestaansnood wat tydens die koronapandemie ontwikkel het, is uitgelig in ons hulpverleningsaansoekprosesse statistieke. Die ekonomiese gevolge van die inperking het ons hulpaansoeke van gemiddeld 1000 tot 1200 gesinne se aansoeke vir 6 maande in die verlede, met 1733% laat groei, na meer as 22 000 gesinne se hulpaansoeke gedurende 2020 se inperking oor die laaste 6 maande. Die bestaansnood noodsaak ons om deur volhoubare oplossings vir ons mense te vind, maar ook om hulle te help om hulle self te ontwikkel. Daarom die nodigheid vir 'n gemeenskapsherstelplan wat navorsing insluit om volhoubare oplossings vir ons maatskaplike kwessies te vind. Dit is dan vanselfsprekend dat Help in Hand nou 'n navorsingsinstituut moet bou om volhoubare oplossings vir belangrike maatskaplike kwessies te vind. Ons gaan dit op 3 maniere aanpak. Eerstens, om 'n navorsingsinstituut te bou met interne en eksterne navorsings om studies te loods wat gemeenskappe se behoeftes en maatskaplike kwessies ondersoek. Tweedens, stel dit ons in staat om kwaliteit navorsingsresultate aan die samelewing voor te hou, om saam met ons die behoeftes van ons gemeenskappe aan te spreek en volhoubare oplossings te vind. Laastens, maak 'n getroue navorsingsinstituut dit moontlik om akademiese maatskaplike vraagstukke te antwoord as 'n kennisreservoir in gemeenskapsontwikkeling vir die nasionale ontwikkelingsarena voor te hou. Ek sluit af. Help in Hand se navorsingsinstituut sal die maatskaplike verantwoordelikheid dra om met hart tot voordeel van ons gemeenskappe op te tree en deur middel van die navorsingsresultate die maatskaplike doelwitte van die organisasie in krag te bevorder en volhoubare oplossings vir maatskaplike kwessies tot hoop van ons samelewing te vind. Binne in elke ankergemeenskap word die netwerk van die Solidariteit-beweging se instansies gebruik en gekoördineer om nie net die lid nie, maar sy gesin ook by te staan. Engela Dipley, adjunkuitvoerende hoof van bewegingsskakeling, Welstand, deel dan met ons meer hieroor. Waar pas werk by Solidariteit Help in Hand se gemeenskapherstelplan in? Teen Julie vanjaar het meer as 3 miljoen mense al hulle werk verloor en die helfte van huisgesinne in Suid-Afrika is honger.
Maatskappye word onder besigheidsredding geplaas. Werksure en salarisse word verminder. Solidariteit het meer as 140.000 lede en die impak op elke lid is groot. Skielik kan broodwinners nie meer vir hulle gesinne sorg nie. Die welstand van ons lede is vir ons belangrik. Solidariteit Helpende Hand is deel van die groter solidariteit beweging en waar die vakbond se werkherstelprogram daarop fokus om lede veilig te laat terugkeer werk toe, fokus die bewegingsskakeling en welstandafdeling daarop om werkers toe te rus om met krag en veerkragtigheid weer te kan werk. Hoe doen ons dit? Waar daar voedselnood is, verskaf ons kospakkies. Waar daar geestelike en emosionele nood is, word hulle verwys na beraders en ondersteuningsgroepe binne in die streek en dorpe waar hulle werk. Die eintlike vraag is dus, hoe herstel 'n mens 'n gemeenskap as daar min werk en geld is? En die antwoord is deur die gemeenskap te betrek, deur saam te staan en saam te doen. Omdat elke lid binne 'n gemeenskap funksioneer waar hy werk, word netwerke in die gemeenskap gemobiliseer om ondersteuning te bied. Solidaritetslede word betrek by projekte van die Solidariteit Helpende Hand. En deur die betrokkenheid in die gemeenskappe word nuwe vaardighede aangeleer en eie netwerke gebou. Die netwerk van die solidariteitsbewegingsinstansies binne in elke ankergemeenskap ondersteun en bemagtig nie net die lid nie, maar ook sy gesin. Skooliere, studente, werksoekers en werknemers word toegerus deur die Solidariteit Helpende Hand takke, die skoleondersteuningssentrum, studiesentrums en die personeel by die Solidariteit takke, om hulle tot hulle volle potensiaal te ontwikkel, om self 'n bydrae te maak tot die ekonomie van die gemeenskap. Die bewegingsskakeling afdeling fasiliteer die prosesse vir lede binne die strukture van die Helpende Hand. Ons glo in die veerkragtigheid van ons lede en besef dat hulle deur onderskraging, leiding en selfmotivering deur hierdie krisis sal kom en sal saam staan om self lewensruimtes te skep waarin hulle optimaal kan funksioneer. In hart, met krag tot hoop, sal nie net woorde wees nie, maar vir elke lid 'n leefwyse word. Dankie dat jy vandag geluister het na ons gemeenskapsherstelplan. Die Solidariteitbeweging se strewe na 'n vry, veilige en voorspoedige toekoms word verwerklik deur die bou van 'n sterk selfhelpinstellings op elke gebied, waardeur gemeenskappe in staat gestel word om vir hulself te sorg. Dit vorm die kulturele infrastruktuur wat ons in staat sal stel om volhoubaar in Afrika te bly en sodoende 'n blywende bydrae tot die land en sy mense kan lewer. Staan saam met ons, word 'n pilaar van hoop in jou gemeenskap. Vat ons hande en stap saam met ons die toekoms binne. Met hart, in krag, tot hoop.